Okay, goed. Ons ek gaan aangaan en dan kan ons die meeste maak hiervan. Okay, so julle kan my allemaal hoor. Anders sal julle vir my ietsie sê in die chat, nê? Nee. Net gou die chat hier sal oopkry. Daar sal ek mooi kan sien. Goed, so waar was ons nou laaste en hopelik hou Zoom ons nou hier binne. Goed. Wat is hierdie? Hierdie is saldo's. Wat jy jou krediteure skuld van transaksies in die verlede. So dit is baie belangrik dat jy koers hou en boek hou van hulle, want dit gaan net jou skuld vererger as jy nou meer en meer skuld maak. En wanneer het kom by dat jy alles moet betaal, moet jy nie van hierdie ook vergeet nie. Ok, so ek gaan so paar van hierdie transaksies met julle doen. Ok, dit is een maskersplek. Die bel my nou nie. Ons laaste check nummer was 321. Baie belangrik, ons is lief om dit vir julle te vra. So met watse check nummer gaan ek nou begin? 322. Wat ook al se transaksie dit gaan wees. En jou laaste faktuur nummer is daai een. Ons gee dit vir jou. En boekstaaf nou die volgende transaksies. Nummer 1. Koop soveel randse maskers en kry 'n faktuur. Sien jy hierdie snaakse nommertjie wat jy kry? Julle moet besef, wanneer jy by besigheid A koop, dan gee hulle vir jou 'n weird nommer, want hulle gebruik 'n sekere boekhoudsisteem wat hulle nou nommertjies van verkies. Koop jy by 'n volgende plek, dan kry jy ewe skielik 'n ander nommer. En so gaan dit jou mal maak. Al die verskillende nommers maak mens mal. So mens fokus glad nie op daardie nommers nie. Op hierdie vreemde nommers nie. Ons hernommer dit na iets wat vir ons werk en wat vervolgens ons systeem inpas. So as ons met nommertjies gaan werk, 245 was die laaste ene, dan gaan dit nou 246 wees. Waarom jy mens dan nou sal aangaan. Ok, en goed, so ons koop dan nou maskers, hierso skryf jy die plek se naam, Spaniel, whatever, dit is op die eerste, en dit is vir 7560. So kyk mooi, ons werk in die krediteure kontrole kolom. Dit beteken ek maak skuld. En stem jy saam met my, dit gaan verhandelsvoorraad wees, nê? Nee, want jy verkoop dan maskers. So as jy dit aankoop om te verkoop, dan jy dit jou handelsvoorraad. Goed, so ek dink die KJ is vir julle redelik makkelijk. Kom ons doen nog so paar. Bestel kartonhouers en plastiek. So die kartonhouer sê nie vir my so baie nie, maar die plastiek sê vir my, ek gaan dit miskien gebruik vir verpakking. So op die bestel, amper maak ek nou soos wat julle maak, julle hierdie is belangrik, daai bestel doen jy nou niks meer nie. Jy bestel dit net, jy het net die foon opgetel en fisies, dankie, ek sien 93 weet ook nou van dit, baie dankie julle. Jy tel net die foon op en jy bestel hierdie voorraad. Baie keer gee hulle 'n faktuurnommer. Ja, so dit is jy's reg. Partykeer gee hulle 'n faktuurnommer, net soos hierdie ene. Moenie laat dit julle deur mekaar maak nie. Kan jy sien hierso sê ontvang faktuur dit en dit en dit. Dit is die faktuur wat jy van hulle afkry, wat jy van af dit is hulle faktuurnommer, maar ons wil nie daai nommer gebruik nie, want nou gaan jy hierdie nommer gebruik, nou koop jy by builders, dan kry jy 'n ander faktuurnommer, so ons gaan ons nommers gebruik, so jy is heeltemal reg. Oh my God, is ek weer gemute? Dat ek net gehoor, iemand sê ek is gemute? Ek is, kan julle my hoor? Is al mense wat... Juffrou is nie gemute nie. Okay, nee juffrou praat, okay, ek sal praat. So moenie laat dit julle deur mekaar maak nie. En anyway, dink gou saam met my. As jy nou moet merk, jy sê juffrou, jy moet nou merk. Weet julle wat? Alles hierdie gaan op die ou end van die dag 1 punt tel. So kan ons nie soos mal raak oor 'n faktuurnommer nie. Ek weet dit is vir julle soos 'n issue, maar dink daaroor soos uit die juffrou se oogpunt uit. Jy gaan vir al die faktuurnommers 1 punt kry in die eindeksamen. Dit is hoe ons punte gee. Oké, okay, julle het dan nog nie baie rektoetse geskryf in graad 9 voor hierdie hele gemors nie. Maar dit is rarig. So kom ons sê jy kry die faktuurnommer verkeerd, dan is dit 1 punt wat jy nou nie gaan kry nie. So dit is nie so groot issue nie. Maar as ons vir jou aan die begin sê hernommer die fakture, dan weet jy
Ek moet op die focus. Oké. Okay. Goed, niks ander vraagies intussen nie. Oké, okay, so ek gaan, so hier gebeur nou niks. Ons het net bestel. Jy het nou net bestel. So oppas om nie dit ergens te wil inskryf soos ek nou amper gemaak het nie. Dan gaan jy een minuspunt kry, want dit hoort nog nie ergens nie, oké? Okay? Op die vierde, vereffen. Nou, vereffen is so belangrike woord. Dit beteken jy betaal al die skuld. Jy betaal alle uitstaande skuld by Pointer Publishing, oké? Okay? Ek gaan die KB jou goedjies met een ander kleur doen. So ons vereffen op die vierde. En jy doen, oké, okay, hier staan nou nie rarig met een check nie. Dit behoort, ons sal het vir julle mooi intik. So wie kry in hierdie geval ons geld? Dis nou hierdie pointer plek. Uit my bank uit, kan julle sien, hier so staan nie een bedrag nie. Hier staan nie een bedrag nie. Want ons wil hê, jy moet weet, vereffen beteken, jy betaal al die skuld. So, ah, hier kom die saldo gedeelte nou in. Hoeveel is al my skuld by hierdie plek? 5900. So jy moet dit kan aflei uit die boonste inligting sien. 5900. En wat is ek nou besig om te doen? Handelsvoorraad te koop? Skryfbehoeftes? Nee, ek is besig om 'n krediteur te betaal. So ek gaan daai hier inskryf. Net gou oppas. Kom ons sê hier in die ander transaksies, het jy alweer intussen skuld gemaak by die pointer plek, dan moet jy onthou dat jy dit ook gaan moet betaal, dan gaan jy die 5900 plus wat ook al hierin was, maar dit was nou nie gewees nie, ek sê maar net vir die toekoms. Goed, volgende enetjie, ontvang een faktuur vir dit en dit van pointer, saam met ons bestelling. Sien jy wat nou gebeur? Jy het op die derde bestel en op die sewende kry jy die goeders met die faktuur. So jy gaan eers hierdie hele ding op die sewende rekordeer. Oké, okay, ontvang 'n faktuur saam met ons bestelling en oppas betaal ook loone. Hy kry bietjie daar weg. So ons sien julle nou. Nou kry jy so weird faktuurnommer. As ons nie dit hernommer nie, dan was hierdie jou eerste nommer. En hierdie PP ding was jou tweede nommer. Dit is so die mekaar. So ons ignoreer net al hierdie verskillende fakture se nommers wat ons kry. Ons is kanselleer dit en ons skryf ons eie ding net by dit. So die volgende faktuur gaan nou 247 wees. Ek is op die 7de. Ons maak skuld by hierdie pointer plek. En 6870. O, dis lekker van juffrou Suzan, sy probeer ons uitvang, nê. Nou sê dit net ontvang 'n faktuur, maar dit sê nie vir wat nie. So jy moet daar op die derde nou weer rewind, dit is vir plastiek en kartonhouers. Nou ek sal nie hierso so streng wees nie. As jy na die memo gekyk het, die memo sê verpakkingsmateriaal, maar ek sal maar vir julle definitief verbruiksvoorraad of verbruiksgoedere ook regmerk. Vir my it's the same thing. Maar technisch is verpakkingsmateriaal een beter optie. Moet ons een F voor die getal skryf? Jy praat van die faktuur seker, nee. Ek is bietjie lui om dit te doen, soos jy kan sien. Vir my is het reg as jy net een keer faktuur daar skryf. En in graad 10 en in matriek tot een matriek maak ons het so ook. So, as jy rarig wil, kan jy een F elke keer skryf. Dit is nie verkeerd nie, maar jy hoef verseker nie. As het jy dit al een keertjie gedoen het, dan sal ek jou punt gewoonlik vir jou hieronder gee. Ok, ek hoop dit beantwoord jou vraagie. Goed, amper vergeet ek van die loone. Op die 7de betaal ons ook die loone. Check 3, 2, 3. En dis R5700. Het ons 'n loone kolom? Nee, dis weird nie. Kyk ek reg. Dis weird om nie 'n loone kolom te hê nie. Oh wel, maar jy weet, as daar nie 'n kolom is vir iets nie, dan skryf jy dit net in die diverse rekeninge, maklik soos dit. Onthou asseblief dat ons altyd kontant hier voor wil hê. Definitief in môre se toets sal ek vir jou 'n ekstra punt gee as jy kan onthou loone is kontant. Dis 'n basiese ding van graad 8 af. Goed. Op die 10de. Koop skoonmaakmiddels en saniteerders vir R5000. Betaal per tjek en kry handelskorting. O, hierdie handelskorting is so belangrik. Ag, sommer vir graad 10 rek en vir wiskunde en alles. Jy moet in staat kan wees om dit uit te werk. So, ons koop saniteermiddels
oppas hierso, ons betaal per check. So ons maak nie nou skuld nie. Ons koop direct met eindelijk maar met contant bij een plek aan. Ouwens, ons kan nie nou 5000 skryf nie. Oké, okay, kan nie 5000 skryf nie, want jy kry dan nou afslag. Ons is op die 10de. Het ek nog niks uitgelos nie. Julle sal skree as ek iets uitlos daar. So, handelskorting. Ek hoop julle kan allemaal sommer nou self sien wat die bedrag is. Julle kan, dit is nie 10%, dit is 5%, dit is wel bietjie moeiliker. So kyk wat doen ek. Ek sê 5000. Ek hoef nie 5000 te betaal nie. Ek kry 5% af. So jy kan twee maniere doen. Ek het dit al vir julle in die klas gewys. Jy kan maal met 5 of by 100. Don't judge me, my ander sakrekenaar is nog steeds by die skool. Ek vergeet dit heeltyd daar. So ek kry R250 afslag. Moet ook nou nie hier gaan skryf R250 nie. Jy betaal toch nie van R5000 net R250 nie, jy moet het aftrek. Maar ek hou niks van dit nie. Ek hou van om so te maal. 5000 maal met 95. Hoekom 95? Want as jy 5% nie hoef te betaal nie, dan moet jy 95% van die 5000 betaal. So ek hou van om met 95 op 100 te werk, en dan kry ek direct die regte antwoord 4750. So, in môre se toets gaan jy 2 punte kry as jy by daai korrekte bedrag kan uitkom en dit is so maklik. Wat koop ons nou weer? Ek het vergeet. Skoonmaakmiddels. OK, skoonmaakmiddels of skoonmaakmateriaal is seker die meer reg antwoord, maar vir my is verbruiksgoedere en verbruiksvoorraad ook maar dieselfde daar. Dit is reg met my as julle dit ook skryf. Ok, so ons werk met minder as 5000, dan kry jy punte. Goed. Hier is 'n lekker enetjie. Ontvang 13500 vir die dag se verkope. Daai moet mos KOJ toe gaan, is dit nie? Nou, as dit KOJ toe moet gaan, moet asseblief dit probeer inforceer in die KJ en in die KBJ nie. Julle kry presies dit net môre. So, as daar so skuilie een is, moenie dit forceer nie, dit kom in die KOJ, en as daar nie een is nie, dan het ons nie nou een nie, dan is dit reg so. Ok, nog een op die 20ste. Wissel 'n check om die kleinkas aan te vul. Wat is die kleinkas nou weer? Dit is die boksie geld in die kluis for emergency. So, die boksie het so bietjie leer begin raak, nou wil ons dit bietjie optop. Ok, so, in die KBJ, jy gaan check gebruik vir dit. Ons is op die 20ste. En dit gaan 'n kontant check moet wees. Ouens, jy gaan die kontant gaan haal by die bank en dit fisies in die boksie weer sit. En hoeveel is dit? R500. Dit sê klein kas. So nou mag ons skryf klein kas. Mens moet mooi kyk, né? Moet mens klein kas skryf of moet mens wisselgeld skryf? Wisselgeld is die geld van die til self wat jy in die kasregister plaas. Ok, toe koop ons maskers kontant aan. So is hierdie nog 'n KBJ enetjie. Ok, so ons koop dit aan en ons betaal daarvoor, so dit kom in die KBJ, dis handelsvoorraad, en jy gaan die plek se naam skryf, ek vat sommer nou net kort pad. Goed. En nou, betaal hierdie plek, of hier, dis 'n persoon, sy salaris van R8000, hy word per check betaal, so dis nog steeds, gaan soos my Orania gebruik, dis nog steeds by die KBJ, skryf die persoon sy naam, en dit is 'n salaris, in die diverse salaris. Ja, dis reg, ja, ek gaan hier die video opsit, daar's 'n vraagie, ek gaan hier die video vir julle op Moodle opsit, so as iemand vroeër moet gaan, geen probleem nie. Ok, hier kom ons nou, ok nie, nog nie, hier is een weird ene, ons bankstaat wys dat daar bankkoste is, is eintlik bietjie graad 10 werk, maar ons gaan nie terughou nie, ons maak vir julle slimmer as ons kan, ons het bankkoste op ons rekening. Nou, weet julle, sien julle, hier is glad niks van, jy betaal dit per check nie. En wanneer ons dit nou gaan inskryf, gaan jy nou dadelik sien, ek gebruik bankstaat as my brondokument. Ok,
baie belangrik. Vir daai sal mense extra punt kry. Die bank vra nie vir jou om 'n check uit te skryf om hulle te betaal nie. Hoe bankkoste werk, is hulle trek dit net van jou rekening af. So jy gaan net op jou bankstaat sien hoeveel bankkoste die bank geneem het. Ek sien hier is wel 'n fout. Ek sien nie die bank se naam nie. O nee, hier is dit. Heel bo, lekker weggesteek, is die bank se naam gegee, nê? So die ABC bank vat my geld R250 en dit is vir bankkoste. Goed, en die laaste enetjie. Net gou ietsie so sien. Hierdie is my belangrik. Hierdie moet julle kan doen. Hierdie is my baie belangrik. Betaal die totale bedrag uitstaande aan hierdie mense. Jy moet nou jou skuld betaal. Nou moet ons mooi kyk. Ons het begin met 'n sekere hoeveelheid en dan moet jy dit nou van daar af volg om te kyk hoeveel skuld jy nou hierdie mense nog. So kom ons skryf net eers in bankstaat. Jy betaal dit lyk my met internet. En dit is hierdie Staniel mense. En ons gaan nou uitwerk hoeveel gaan uit my bank uit aan my krediteur. OK, dit is nou vir my belangrik. Ons moet nou dit kan uitwerk. Ek gaan hierso zoom, nie kom dit uitgegaan nie. Goed. So kom ons kyk. Hierdie mense het ons hulle nog glad nie betaal nie. Dit lyk nie so nie, want al wie ons betaal het is hierdie pointer mense. So as jy hierdie Spaniel mense vir alles moet betaal, moet ek mos nou by die saldo begin, nê? 12600. Het ons nog skuld by hulle gemaak? Ja, ons het. Daar kan julle dit sien. So ons stel dit by plus 7560 en het ons hulle al betaal? Kom ons soek vir hulle naam hierso. Nee, nog glad nie. So, is dit dan reg as ons sê jy moet 20160 aan hulle betaal? Kon julle nou sien hoe werk dit uit? En dit gaan aan die krediteur. So, niks snaaks nie. Daar is 'n paar stinkers in môre se toets. Ek gaan nie vir julle jok nie. Maar dis maar basies hierdie. Kyk mooi wat moet jy skryf. As dit loone is of as jy 'n cheque wissel vir iets, dan skryf ons kontant. En loer maar net mooi na jou faktuurnommertjies en jou cheque nommertjies. Maar onthou nou wat ek sê, dit tel regtig 1 punt aan die einde van die onderkant. Wat regtig punte tel is hierdie. En iets soos hierdie sal nou meer punte tel, nê? Hierdie bedrag wat jy nou moes uitwerk. Dit tel sommer 2 of 3 punte partykeer. So, en kyk nou mooi, ek weet 100 punt toets klink verskriklik, maar as jy letterlik vir elke ding hierso tel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, dis is 12 punte, dan het ons 3 lyntjies ingevul. So, om by 33 punte uit te kom is nie so erg nie. Ons wil letterlik môre vir elke ding 'n punt gee, dat julle mooi kan sien wat julle reg doen en waarmee julle nog sukkel. OK, is daar nog enige vragies? O, julle wil seker van hierdie weet. Wat dink jy het gebeur op die 3de, 4de en 7de met hierdie pointer mense? En ja, jy kan maar net hier sê, ons het dit eers bestel en toe jy jou skuld betaal en toe hulle dit vir jou afgelewer. Miskien wou hulle dit eers vir jou aflewer nadat jy 'n poging aangewend het om dit te betaal. Partykeer wil 'n krediteur nie weer aan jou op rekening verkoop, op skuld verkoop, as jy nog nie die vorige skuld betaal het nie. So dit maak sin. So ja, julle sal enige vragies sommer so maklik kan antwoord. Is daar nog enige vrae oor die KJ en die KBJ? Is julle happy met dit? Hy, niks vragies nie. As ek 'n vragie sien, dan sal ek gou-gou terugkom na hom toe. Goed, julle kan ek wat wil julle nou doen? Is daar 'n spesifieke tyd? Nee. So julle het die hele dag tyd om die toets te doen. Jy kan dit doen soos wat jy wil, wanneer jy wil en dit dan net aan my terug e-pos. Gebruik asseblief daai e-posadres wat ek vir julle gegee het, daai Juffrou Tanya Nel ene. Ja, en dan kan ek net so daar ingaan as ek lus het om te merk. Dan sal ek net dit daar by julle kry. Goed. Kom ons gesels oor hierdie enetjie. Baie oulike oefeningkie.
die krediteure grootboek. So, hoekom het mens nou weer een krediteure grootboek? Dit is om al die skuld mooi saam te groepeer. Dit sê my internet is unstable. Hoekom sal het dit sê? Ek hoop nie dat boodskap kom weer op nie. Die connectiefout is definitief van my kant, ouwens. Jy gaan vir my hier focus om altyd die skuld by mekaar te groepeer van die verskillende krediteure. En weet julle wat, goeie nuus. As jy 'n krediteure grootboek kan doen, soos die, Roy van, dan kan jy 'n debiteure grootboek ook doen. Ons gaan vir julle baie binnenkort oor debiteure leer. Als die selle van krediteure net andersom. So hou kop met hierdie, en dan kan jy weet, jy gaan sommer debiteure ook eis. So wat ek focus altyd om te doen, is om 'n groot plus en minus hier te maak by my debit en krediet kolomme. En hoekom moet mens dit raai? Nee, mens hoef nie te raai nie. 'N krediteur is mos 'n las. En hoe is laste se tekens? Minder aan die debietkant, meer aan die kredietkant. En dit is waar die minus plus vandaan kom. Hierdie is so belangrik, julle, dat jy weet wanneer jy hierdie saldo gaan meer maak en wanneer jy dit minder gaan maak. Oké, okay, so kom ons doen gaga hierdie oefeningkie en dan weet ons julle is reg met dit ook. Teken die onderstaande aan in die krediteure grootboek van kwaaitjie. Onthou 'n krediteur is kwaai want hy wil altyd geld hê. Ja, ek sal foto's neem en hierdie vir julle stuur. Goed. Oké, okay, so kom ons begin. Hierdie is baie belangrik. Die saldo op 1 Mei. Wat is 'n saldo? Julle weet het nog nie, maar teerekeninge begin ook met saldo's. Ons sal dit vir julle mooi verduidelik. Maar dit is waar die woord saldo vandaan kom. 'N saldo is oorblywende inligting van 'n ander maand wat oorskuif na hierdie maand toe. Onthou wat ek aan die begin, soos 20 video's terug, toe die Zoom nie gewerk het nie gesê het. Jy kan nie van vorige skuld aan kwaaitjie kabouter vergeet nie. Jy kan nie net sien, o, maar dit is wat hierdie maand gebeur het, en net op dit fokus nie. Jy moet vorige skuld ook in ag neem, want hy gaan nie tevrede wees as jy net hierdie maand se skuld betaal nie. So ons moet die eerste van elke maand daardie skuld ook in ag neem. So ek wil net gou uitvind, hierdie is Mei. So ons gaan Mei maand hier inskryf. Ek skryf gewoonlik net een keer Mei, want dan het ek dit nou klaar geskryf. Hier kan mens skryf saldo. Ek hou nie baie daarvan nie. Ek skryf rekening gelewer, maar party handboeke, ek dink ons handboek ook nogal, praat van 'n saldo. Dit beteken maar net, die krediteur het al vir jou 'n rekening gestuur, waar hy vir jou al mooi gevra het, betaal nou asseblief daai R3500. So daai R3500, daar sy in die finale kolom. Moet dit nie in een van die kolomme sit nie, dan gaan ons vir jou punt aftrek. En hier by die folio kolom skryf ons afgebring. Dit mag jy afkort. Afgebring beteken maar net, dis 'n saldo wat van 'n vorige maand af, wat jy afbring na hierdie maand toe. So jy laat hom oorstaan na 'n volgende maand toe. Ok, so jy gaan gewoonlik so begin. Indien jy nie die krediteur geld skuld van ander maande nie, dan gaan jy net leeg begin. Moenie skryf saldo 0 nie, jy gaan net so dan leeg begin. Ok, nou gaan ons op die derde. Hy verkoop goedere aan ons, okay, op rekening, so ons maak skuld. Kan jy sien dat hierdie dan erger word? Jou krediteure, jy gaan hulle nou meer skuld. Jy ontvang 'n faktuur, hier is daai faktuur storiekie nou weer. Dis faktuur KK123. Ons gaan nie dit gebruik nie, ons gaan dit hernommer na ons systeem toe. So ons gebruik faktuur 147. OK. Waar hy verkoop goedere aan ons vir 1100 en dit is die derde. Wat op aarde moet ons nou hier by folio doen? Nou moet jy baie hard dink. In wat se joernaal sou jy hierdie gesit het? Dink mooi, 'n faktuur. In wat se joernaal kom dit? Skuld maak. Ja, dis die kaje. So hier by die folio kolom, ouens, julle gaan 'n punt kry vir dit. Asseblief, maak daai kaje. Jy sit 'n faktuur mos in 'n kaje. OK, nou. Wat beteken 'n faktuur? 'N faktuur beteken
Jy maak meer skuld. Jou laste word meer. So asseblief kies vir my die kredietkant, die kredietkolom. En dit is nou 1100 en wat jy nou gaan doen, is jy gaan nou die 3500 vat en die 1100 beide tel. Jy gaan dit by mekaar tel en dit gee natuurlik nou vir jou 4600. Oh, kan jy sien hoe groter word jou skuld? Jou laste word erger. Ja, want jy maak skuld. Goed, kom ons kyk wat gebeur volgende. Dit sê hier, ek gaan 'n ander pen kry. Dit sê hier op die 7de, ons betaal die helfte wat ons hom skuld. Oeh, dis 'n lekker uitvangplek. Maar halfte van wat jy hom skuld op 1 Mei. Hoeveel skuld jy hom op 1 Mei? Daai sal doen. So hoeveel gaan dit wees? 3500 in die halfte is mos nou 1750. So nie halfte van als nie, jy moet mooi lees, die halfte van wat jy hom op die eerste geskuld het. En jy betaal met check dit en dit. Check teenblad, wat ek het nou maar uitskryf. Check teenblad 485. Dis nou die 7de. In watter joernaal kom checks? In watter joernaal kom betalings? Die KBJ. En kan jy sien hoe ek nou die minuskolom gekies? En kyk wat gaan ek nou doen. Van my 4600 gaan my saldo kleiner word. Want jy doen nou die regte ding deur dit te betaal. So, kyk wat doen ek. Nee, 2850. Niemand kan nog met my praat of my sê nie. 2850. 4600 minus 1750 is 2850. So nou word jou skuld bietjie kleiner. Dis wat ons wil hê. Dit is die plan. Goed. Die 15de. Ons koop nog handelsvoorraad by hom en hy en ons hernommer die faktuur en dit is nou vir 1600. So dadelik kies ek sommer my meer kolom. Gaan meer skuld. Hierdie gaan in die KJ kom. Dit sê daar faktuur. Ons hernommer sy faktuur. Hoekom is dit nou 152? Kyk gou daar, dit maak baie kinders te mekaar. Ons was nou net by 147. Het jy ook al gewonder, hoekom is ons nou by 152? Moet dit nie 148 wees nie? Nee, dit moet nie. Want weet jy wat, jy het intussen by Piet en Koos en Sunny ook gekoop. Onthou jy hernommer almal se fakture. So tussen hierdie transaksies was daar nog transaksies met ander mense gewees. So moenie uitstres as die fakture nie hier op mekaar volg nie. Dit gaan 10-10-1 nie. Dis ok so. Dis die 15de. Ek sit dit aan die pluskant. En hoeveel gaan my saldo nou wees? Dit gaan nou meer raak. 2850 plus 1600. Dit gee vir my 4450. Kan julle sien? Ok, dis lekker makkelijk, nee. Goed, nou betaal ons weer. Ons betaal op die 20ste alles wat ons hom skuld. Sjoe, ons is soet nou. Nou betaal ons om alles. Hoeveel is dit? Dit beteken ons moet 4450 gaan betaal, nê? Nee, so aan die minuskolom 4450 en wat gebeur met my saldo? Hy word 'n 0. Jy moet daai 0 maak, hoor, of 'n streepie trek vir my. En dit sal obviously met 'n check teenblad wees en dit gaan nou nommer. Kyk, hier gebeur dieselfde ding. Nou is dit check 493. Nou was dit 485. Hoekom is dit nie 486 nie? Want tussenin het jy loone betaal en KFC gekoop en wat ook al anders. Tot ander goed intussen ook gebeur. Maar nou staan ons op 'n baie mooi en soet 0. En die laaste enetjie, die 28ste, kry jy 'n faktuur wat ons nommer na 161 toe en dit is vir R500. Oepsie, hier het ek vergeet KBJ. En hierdie is KJ meer kolom. Ek skuld meer. My saldo was 0. Nou het ek weer R500 skuld gemaak. Na wat toe gaan my saldo nou verander? 500. So party kinders maak nou die fout.
Julle wil om een of ander rede hierdie goed gaan optel en hierdie antwoord skryf. Asseblief moenie dit doen nie. Ons doen dit by die KJ, nê? Hier, by hierdie werk doen ons dit. Ons tel die kolomme op. Ok, hier doen ons nie, want hierdie antwoord, jou laaste antwoord, jy het ons nou heeltyd klaar geminus en geplus, geminus en geplus, so daai is jou finale antwoord. So moet asseblief nie die hier by hierdie werk dit nog optel in nog 'n kolommetjie of enigiets soos dit nie. Ok, is julle reg met hierdie ene? Goed, kom ons kyk hoeveel tyd op hierdie Zoom het ons nog, en dan doen ons gauw 'n EBL. Ek wil net gaan kyk of ek nog enige vragies sien. Ja, ek gaan die hele video op Moodle sit, beloof. Ek wil nie die kinders uitsluit wat nie kon gezoom het vandag nie, so dit sal beskikbaar wees aan allemaal. Ok, my gunsteling, die EBL. Ok, jy kan dit nooit doen sonder teerekeninge nie. So, ek sal het laf as jy môre vir my jou toets instuur en ek sien jy het gekrap langs die kant en jy het klein teerekeningies gemaak, want het wys vir my, jy dink oor wat sien is rarig die debiet en wat sien is die krediet. Goed, ok, daar is 'n voorbeeldjie in, kom ons begin. Hierdie persoon verhoog haar kapitaal van 500.000 na 700.000 met 'n elektroniese betaling. Sal jy saam met my stem dat hierdie in die KOJ kom? Die besigheid kry kapitaal. Die brondokument gaan nie nou kwitansie of kasregister rol daai goed wees nie, dit gaan bankstaat wees. Want dit is direk inbetaal. Dit is direk in die bank inbetaal. Elektroniese betaling, daar kan jy sien. Goed. Nou, moet nooit dit doen sonder teerekening nie, julle. Dit is net 'n kans wat jy vat. Ons werk met bank, reg, want die besigheid kry geld. Wat se geld kry ons? Kapitaal. Bank is 'n bate, kapitaal is ekwiteit. Ons sit met meer kapitaal en meer geld in die bank. Nou kan jy sien wie is die debiet en die krediet, want onthou die kolomme vra dit vir jou. Daar vra die kolom, wie is die debiet? Nou kan jy maklik in jou teerekening sien. Die debiet is bank. Goed. Ek hou daarvan, julle weet, om bank klaar te maak, want dan dink ek nou heeltyd oor hom en dan maak ek klaar met hom. Bank is 'n bate. My bates word meer. Julle sien is 200.000, nê? Die eienaar, ons gaan net met die verskil werk. En wie is die krediet? Wie is die rekening krediet? Kapitaal. Kapitaal eienaarsbelang. Die kapitaal verhoog die eienaarse belang. 200.000. Maak seker jou tekens is dieselfde. Plus, plus. Wanneer jy met E en B werk, dan is jou tekens altyd dieselfde. Minus, minus of plus, plus. Ok, nou volgende enetjie. Koop kruiwaans en grawe. Ons moet net weer bietjie kyk. Ons is 'n kwekery, nê? So ons koop kruiwaans en grawe. So wat gaan dit wees? Wat doen 'n kwekery met daai tipe van? Ek moet nog 'n papier kry. Wat doen hulle met daai tipe van goedjies? Jy kan dit sien as toerusting, is dit nie? OK. Maar ek probeer net dit sê, dis vir gebruik in die kwekery, en die res is om te verkoop. En 3200 sin is om te verkoop. So julle, ons gaan nou twee lyne vir die gebruik. Ek gaan 'n ander kleur vat. Hierdie is 'n stinker. OK. Koop, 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 koop. Dit sê nou nie ons gebruik 'n cheque teenblad nie. Nee, wag, het gegaan. O, rekening, rekening. Amper skryf ek KBJ. Dis KJ. Jy koop op rekening. Ouens, as jy môre in die toets net gaan skryf faktuur, dan is dit verkeerd, nê? Nee? Jy moet skryf oorspronklike faktuur. Julle weet dit. Ek koop, dan kry ek die original faktuur, want ek is die een wat skuld maak. OK, so ek kry die oorspronklike faktuur. Kom ons kyk, wat is die teerekeninge? Natuurlik krediteure, nê? Nee, want jy koop by die krediteur op skuld. Van die kruiwaans en goed is vir gebruik in die kwekery. Dit maak dit toerusting. Dit maak dit toerusting. Kyk nou, krediteure is 'n las, toerusting is 'n bate.
ek het meer toerusting, maar ook meer skuld. Unlucky. Ok, wie is die debiet? Die debiet is toerusting. Toerusting is een bote. Gaan naar jou bote kolom toe. Jy het meer krywaans. Voor hoeveel is dit? 3200. Dat ek net wel geseker maak. Dis vir gebruik en die rest is, ja, dis 3200. En wie is my rekening krediet? Krediteere, controle. Dit is een las. My laste word ook meer. Die ander keer gaan jy krediteere gebruik en handelsvoorraad. Want die ander is om te verkoop. So jy het krywaans gekoop om te verkoop. Dit maak dit handelsvoorraad. Dit bly 'n bate. En jy dan meer skuld wat jy maak. Wat gaan daai verskil wees? 8800. Goed, ouens, ek dink Zoom gaan ons enige oomblik uitgooi, want ons tyd is amper op. Is daar nog enige vragies wat julle gou-gou van wil weet, wat ek julle mee gou-gou kan help? As julle gou-gou kan gooi daar so by die chats. Ek sal hierdie alles op Moodle sit. Daar is 'n versoek dat ek fotootjies neem en dit op die groep sal sit. Ek sal dit ook doen vir julle. Maar as daar niks anders is nie, baie baie sterkte vir môre se toets. Staan maar vroeg op en kry dit agter die rug. Ek sal dit so 7 uur se kant oop maak vir julle. So kyk of ek bietjie vroeër kan, dan kan julle begin en dit invul. Julle kan ook vir my net die twee antwoordblaaie terug e-mail. As het jou die mekaar maak, mail maar net alles en dan sal ek dit van daar af doen en dit vir julle merk en vir julle so gou as moontlik terugvoer gee. Ok, julle, ek hoop het gaan sommer baie goed met julle allemaal nog.